hierdie week gaan ons aan daarmee. En laasweek het ons gekyk en gesien dat baie keer in ons lewens leef ons alleen. En ek het gehoor baie mense het baie skuldig gevoel na die tyd en baie aangespreek gevoel. Maar dit nie om op ander mense op jou tone te trap nie, maar mens moet introspeksie doen in jou lewe. En ons het gesien dat hulle praat van dat as gevolg van leens in ons lewens en dat ons soos 'n leen leef, praat die wêreld ook buite die kerk van 'n post-truth society. Wat hulle sê dat die digitale revolusie veroorsaak dat ons baie keer met Facebook en Twitter en al hierdie goed 'n valse identiteit skep van waar ek wil wees, hoe ek wil wees, maar nie is nie. Jy weet, ek sit 'n post op Facebook om te sê, ek wil so 'n persoon wees, ek is so, maar ek is nie so nie. Dis wat hulle bedoel. En so leef ons ook 'n valse lewe in ons alledaagse lewe. Maar vandag gaan ons iets kyk om te sê, die valsheid is nie net in my lewe en in die wêreld nie, maar ook in die kerk. En as gevolg daarvan, is kerk besig om te sterf. Want ek het laasweek vir julle genoem van 'n vriend van my, by wie ek laasweek gekuier het, vorige week, ja, nie die week wat verby is nie, die week voor het ek. Het die vriend my vertel hoe sy kerk heeltemal doodgeloop het en hy vandag sonder 'n gemeente sit. Maar voordat ons verder gaan, wil ek net hê dat ons 'n teksvers moet lees in 2 Timoteus 4, wat Paulus kom en dan skryf hy aan Timoteus se brief enkele dae of dalk weke voor sy dood vir Timoteus, en hy waarsku vir Timoteus hoe die kerk vernietig gaan word. En ons gaan vandag daar uitkyk, en ek wil dit net vir jou duidelik maak, hy sê, die vernietiging van die kerk gaan nie gebeur as gevolg van 'n regering wat die kerk gaan toemaak nie, want ons sien hoe die kerk vervolg was en weer word in ander lande soos Rusland. Ek sien Putin het nou weer 'n ding genoem van dat jy nie sekere goed in die kerk mag doen nie. Ja, jy mag nie godsdienst praat buite jou kerk nie. Jy mag nie iemand vertel van Jesus nie. Anders gaan jy gestraf word. Die wet moet nou, hulle het nou gevaar gister en bid daaroor, die wet kom nou een of ander tyd. Nou begin die volgende week word dit bekragtig of nie. Maar toe Rusland so onder was, het die kerk ondergronds beweeg en het aangegaan. So, kerk gaan nie toegemaak word of vernietig word deur regeringsorganisasies of deur buitefaktore nie, wat gemaak het mense nie meer kerk toe wil doen. Gaan nie deur kulturele druk soog of aanvalle van ander godsdienste nie. Kerk gaan vernietig word van binne af. Dis eie mense. En ek dink dit is hoekom Openbaring praat van dat die oordeel in die huis van God gaan kom. God gaan daar begin die oordeel begin. Nou kom hy en nou skryf hy aan 2 Timoteus en daarsom, dis nou Paulus aan 2 Timoteus 4 vers 3 tot 4 gaan ek vir julle lees. Want daar kom 'n tyd wanneer hulle die gesonde leer nie meer sal verdra nie, maar omdat hulle oorgestreel wil word deur wat hulle hoor, sal hulle vir hulle self leermeesters na eie begeerte uitsoek. Nou ek wil vanmorgen vir jou 4 punte noem wat Paulus hierso vir Timoteus gee om te sê, om te sien, kyk hierna, want kerk kan doodgaan. En as jy nie oppas nie, en ek wil vandag vir julle sê, soos wat ons groep nou vermoei is, ons is nie die beste kerk nie. Ons het nie die beste toerusting nie. Ons het nie die beste gebouwe nie.
Ons het miskien nie die beste muziekinstrumente en al hierdie goed soos ander kerke nie. Alhoewel ek hier week in 'n vergadering gesit het met groot kerke, ek sit elke week met ouens om te hoor wat hulle doen. Het al nou groot kerk 'n franchise, ek noem het 'n franchise, want hulle noem het self 'n franchise, hier oopgemaak in Kaap, in Montague Gardens. En hulle het nou gegaan en selfs Belwel Hoër geïnfiltreer en het dan op die grond gegaan en die beste kinders uitgekiet wat aan ander kerke behoort en hulle het soon toe gelof die smoke machines, ligte en al hierdie goed, want hulle word gekoppel aan 'n franchise en het dit die ander kerkie om omgewing verskriklik seer gemaak. En ek vat toe vir my die selfie vraag af, is dit kerk of gaan dit oor naam, franchise? Ek wil vir julle een ding lees wat ek op Facebook geshare het en een ander pastoor het nogals ook toe geshare. Die ding is pray for your pastor. En dit is een statistiek wat hulle gedoen het rondom kerk en pastoor. 97 of pastors have been betrayed, falsely accused or hurt by their trusted friends. Dit is nou mense in die kerk. 70% of pastors battle depression. Where are you? 7,000 churches close each year. 1,500 pastors quit each month. 10% will retire as a pastor. 80% of pastors feel discouraged. 94% of pastors' families feel the pressure of ministry. 78% of pastors have no close friends. 90% of pastors report working 55 to 75 hours a week. You see, het gaan nie oor die posisie nie. Is daar statistiek wêreldwyd? Of nee, dit is net Amerika. Amerika. Gaan nie oor 'n posisie nie. Gaan nie oor die pastoor nie. Ek wil daai koppel aan lidmate ook. Ons moet een ding onthou, in hierdie tyd gaan die ware kerk aangeval en is besig om aangeval. Hierdie gemeente het baie swaar gekry deur aanvalle. En ek wil vir julle sê, dit is nie verby nie. Maar mens moenie ophou glo en vertrou nie. Maar wat ek ook wil sê, dit hang van jou af of jy wil bly. Want onder die aanvalle wat ek kry, nie net loyale mense wat afvallig raak nie, maar aanvalle van duisternis homself. Maar dan het ek ook mense binne in die kerk wat vir ander mense sê, hoor, kerk is nie meer belangrik nie. Mense wat naby my bly. Kerk is nie meer belangrik, hoekom moet jy kerk toe gaan? Jy Christen is hier okay. Die vraag wat ek aan vir myself afvaar en vir die mense, maar as jy dink jy is so belangrik om dit te sê, dink jy is belangriker as God. Wat God gesê het in die woord Hebreërs, wat hy sê, moenie die onderlinge bijeenkomst onagsaam maak. Maar as jy dink jy is slimmer as God, maar jy sien, dit is die tyd waarin ons leef, en dit is ook punt nummer 1, Paulus se raad, is draai weg. Die mense draai weg van die waarheid. Wat jy sien, mense wil nie meer die waarheid hoor. Op 'n tyd wil mense die waarheid omhels, want dit het hulle gevoel, en dis hoekom ek het julle gesê, ons sing volgens klaande liedjie, op u woord sal ek uitbou, op u woord. Vandag wil mense nie meer die woord hoor nie, want dit is die waarheid. En die waarheid is dit wat jou vry maak, sê die Bybel. Maar mense wil dit nie meer hoor nie, en hulle verdraai hulle weg van die waarheid,
want hulle wil eerder 'n dwaal hoor, hulle wil eerder 'n stooi hoor wat by hulle leefwyse pas, om sodat hulle goed kan voel. En jammer om te sê, maar dat hierdie franchise kerke verkondig die evangelie van 'n goed maak vol, sodat mense soontoe kan kom om alright te voel en alright te wees, om hulle lewenstyl te bevestig. En hulle wil nie in 'n plek sit waar hulle die waarheid hoor en gekonfronteer word van waar hulle moet verander nie, want dit is meer gemaklik om in my comfort zone te sit soos wat ek is. Wat waar ek moet verander is waar ek vir God aan moet kom en skuld bely voor hom en ek wil dit nie meer doen. Daai mense maar eerder weg van die waarheid af, want dit is makliker as om te erken. Wat jy sien, een van die grootste gode waarmee ons in vandag se lewe het en te doen het, is nie afgode wat ons aanbid nie. Want ek weet, 'n paar jaar terug was een van die grootste gode die een oog God met die naam van TV, en die pastore het gepreek teen daai een oog God. Nou gebruik pastore daai een oog God om by mense uit te kom, maar om baie keer 'n valse evangelie te verkondig. Nou is hulle stil. Wat weet julle hoekom? Want die grootse God wat vandag aanbid word, is nie die digitale gode of eiendom of al hierdie goed nie. Nee, dis die ek. Want ek het so belangrik geword. Ek is belangriker as God. En dit is hoekom God vir die duiwel uit die hemel uit gegooi het, want hy het gedink hy is belangriker as God. Hy wil hom bo God stel. En ons moet oppas dat selfs in die kerk die eie God groter raak as die God wat ons veronderstel is om te aanbid. Dan die tweede ding wat Paulus raak gee teen, wat ons moet waak dat 'n kerk nie moet vernietig word nie, is verwerp die mense. Ons moet oppas om die mense wat die waarheid verkondig te verwerp. Hulle verwerp die mense die waarheid verkondig is. Want sodra jy nie wil die waarheid hoor nie, gaan jy mense wil vermy wat die waarheid verkondig. En jy sal hoor, daar hoor jy hoeveel persent pastore sleg gesê word. Want dis die ergste ding om beskuldig te word van iets wat jy nie gedoen het nie. En jy kan niks aan doen nie. En jy kan net bid dat die Here die waarheid sal openbaar. Maar baie mense, en jy moet self die vraag afvra, as jy opstaan en hy verkondig die waarheid, hoor jy of verwerp jy hom of vir haar wat die waarheid verkondig? Of weet julle dat dit gaan al so in Amerika dat die pastore daar chirurgiese snykunde ondergaan om soos 'n popster te lyk, om aanvaarbaar te lyk vir die mense in sy gehoor. En dat selfs baie, en hier in Suid-Afrika, weet ek, het ek wel met hulle te doen, pastore wat loop met bodyguards, wat hulle dink, hulle is 'n God. En my koning, wie ek aan bid, het in 'n stad gekom op 'n donkie. Daarmee saam, nommer 3, omhels hulle dan, eerder die valse leraars. En ek wil net sê, dit is net pastoor en titels nie, alhoewel in die kerkgelede iets wat my baie bekommerd maak, is dat ons sogenaamde titels eien, wat nie aan ons behoort nie. En dit is, ek hoor deesdae ouens hulle self noem apostels, profete,
En die laaste profete en apostels is die wat in die Bybel opgeskryf is. Nou, alhoewel daar nog steeds apostels en profete is, moenie my verkeerd verstaan nie, want die bediening gaan nog voort van 'n apostel, die bediening gaan nog voort van 'n profeet, maar die gawe van apostelskap en profeetskap behoort nie aan die mens nie, maar aan die God homself, die Heilige Gees. En die Bybel sê, en hy kon gee die gawe aan die mens soos wat hy goeddink, gaan lees in Korintiërs. Maar nou kom hierdie mense en hulle noem hulle self die apostels en die profete en hulle koppel 'n snaakse dodgy bediening aan hierdie soort van goed. Hier's ouens hier rondom ons in Bybel wat hulle self op profete noem en apostels noem, wat mense blinddoek en profeteer oor hulle lewens en dink dit is hoe God werk. Maar in my Bybel wat ek lees, miskien lees jy 'n ander Bybel, het ek nog nooit gesien dit werk so nie. En ons moet oppas, want die vernietiging van die kerk gaan nie van buite af wees nie, gaan nie buite mense wees nie, gaan nie die wêreld wees nie, maar die kerk homself wat homself gaan vernietig. En besig is om hom te vernietig. My grootste ding oor 'n ware leraar is nie iemand wat om 'n titel eien van pastoor nie, is nie om 'n titel te eien van dokter nie, maar is die een wat homself nederig ag en die werk doen van 'n ware leraar, wat die werk doen van 'n ware profeet, wat die werk doen van 'n profeet. En jy sal hom ken, sê die Bybel, nie aan dit wat hy homself toe eien nie, maar aan die vrug wat hy dra. Ons moet begin wakker word en begin reg mense identifiseer volgens die vrug wat hulle dra en nie volgens die titels nie. Want selfs jou bediening, sogenaamde bediening, kan so hoe mooi lyk, maar jy kan van die duiwel af. Hoor my mooi. Want daar kom 'n tyd wat die anti-gees homself gaan openbaar in hierdie wêreld, hoor mooi. Jesus waarsku daarteenoor. En hy gaan hom openbaar nie deur om te sê, "Hoe ek is die anti-gees, is ek nou nie." Hy gaan homself openbaar deur wonders en tekens van self uit die hemel uit, sê die Bybel. Of die wat Jesus sê, die wat uitgekies is om selfs hulle te wil oortuig. En ons leef in 'n era waar mense graag hardloop van kerk tot kerk aan die sogenaamde wondertekens. En waar gaan die verleiding kom? Die wonders en tekens in die kerk. Ek sê nie daar is so iets nie. Maar ek sê, kom ek wees reguit met jou. Wonders en tekens by God is nie 'n show nie. Dis iets wat gebeur wanneer God op daai oomblik opdaag en iets doen. En nie 'n kerk byeenkoms waar 'n show gereël word met die ligte en al hierdie goed en 'n klomp catches en hier goed om mense nou te koen toe te hoop om 'n show vir ander mense te gee vir wonderwerke. Dis nie goed werk nie. Hoor my mooi. Dan die laaste een sal hulle die valse leer omhels. Jy sien ons leef in hierdie era waar ons moet baie mooi moet hoor wat die ware woord van God is. En ek wil jou ook uitnooi, wanneer ek 'n woord hier bring, moenie die soetkoek opeet nie, gaan toets dit aan die Bybel. Want ons leef in hierdie era waar mense eerder 'n valse leer sal aanhang om by hulle leefwyse te pas, sodat hulle sondes bedek kan word en nie uitgeroei kan word nie. Jesus het gekom en dit is hoekom ons nagmaal vandag het. In die eerste plek, hoekom ons praat oor die kerk, want die kerk is Jesus
En hy sê die kerk is die liggaam van God. Hy is die hoof en hy, ons is die liggaam. En as die liggaam siek is, is daar groot probleme. En Jesus waarsku daarteen. En die tweede plek, Jesus het gekom en gesterf vir my en vir jou. Sodat ons nie net bedek kan word van ons sondes nie, hoor mooi, maar vrygemaak, losgekoop kan word van ons sondes. En die valse leer sal altyd so iets wees wat jou weglei van die vrymaking van jou sonde en sondige lewe. En net om jou op die skouer te patch en te sê, hoor man, jy is okay. God het nooit gesê, jy is net okay nie. Al wanneer hy gesê het, jy is okay, is as jy skoon gewas en losgemaak het deur die bloed van Jesus Christus. Maar jy sien, so ver wat ons aangaan in hierdie lewe, en in hierdie manier van leef, van valsheid, gaan ons een plek soek, gaan ons een oomblik soek, waar ons al hoe meer ons sondes en ons verkeerdheid kan wegsteek. Want hoekom? Punt nommer 2 van punt nommer 1 wat ons laatst week gespreek het. Hoe meer ek alleen leef, hoe meer sal ek een private lewe wil leef om my sondes weg te wil steek. En hoe meer sal ek maak dat ek mense rondom my kry, wat het gaan goed praat. En ek wil dit noem by valse leraars ook, wat ek vergeet om te sê. Baie mense maak jy net valse leraars by mekaar, maar hulle maak ook mense by mekaar, wat vir hulle die regte goed vertel, wat hulle ore wil hoor. En by die valse leraars, sê Paulus, oppas, dat jou ore nie gestreel wil word. Die wie van julle het al met een jekende oor gesit? Ek het al. Dit is een verskriklike irritatie. Jy gryp een pen en enige ding net om hier binnen te krap om my jek. Hy sê die waarheid is so, dit jek hier binnen in jou oor. En omdat dit jek, want as daar jek is, is daar reaksie. En omdat daar reaksie is, is daar verandering. Omdat daar verandering is, is daar beweging. Maar mense wil nie daar wees nie. Hulle wil eerder hê, hulle ore wil gestreel word, soos wat hy al sê, sodat dit nie moet jek nie. Wat jy sien, omdat ons een God in onsself is, wil ons nie verander nie. Wil ons nie van die toon afklim nie. Die grootste ding, grootste daad wat jy in hierdie wêreld kan doen, is om 'n diensknegt te wees. En wie wil dit nog vandag wees? Dit is die grootste ding wat Jesus gedoen het. Hy was 'n koning, sê die Bybel, en hy het die gedaante van 'n slaaf aangeneem. Sy lewe af te leen, sodat ek en jy konings kan wees. Nie, maar nie konings in onsself nie. Dit is 'n groot fout wat mense dink, want dit is ook van die leer wat vandag gepreek word, en Fanny het my baie keer attent opgemaak op goed wat hy opgeneem het op DSTV. Van hoe die ouens spreek, you are a God, you are a king. Nee, al koningskap wat jy besit, is in Jesus Christus. Al godheid wat jy besit, is in Jesus Christus. En dis ook op Paulus aan kom, en hy sê, die grootste waarheid, wat hy hierdie wêreld toe gekom het, is om te verstaan, dat Jesus Christus binne in jou leef. En dit is waar die koningskap is. Dit is waar die godheid is. Dit is waar die krag is. Dit is waar die waarheid is. Die vraag is, sit die verstaan selfs vir hierdie gemeente, gaan jy dit leef? Gaan jy toelaat,
dat dit wat Jesus Christus vir jou en vir my gedoen het, deur die kruis, nog steeds een werklikheid gaan wees. Dit is nog genoeg, ek het so hartseer geraak, een van pastoors vrienden op my Facebook, het het hing gepas, van een groot mega kerk, waar hulle jou nou doop, met een slippery slide, uit die dak uit, in die doopbad in. Dit is die joke, waarmee ons vandag sit, in die kerk. Dat jy nou maar speels moet in die doopbad val, zodat jy net gedoop kan word. Waarvan die Bybel vertel, doop is om te sê, dit wat regtig in jou leven gebeur het. Ek wil jou uitnooi volgende. As kerk nog vir jou saak maak, as die lichaam vir jou nog saak maak, sê dankie vir Jesus. Al is hierdie gemeente nie die beste dag nie, is my voorneme om vir jou te sê, in hierdie gemeente sal ons altyd by die waarheid bly. En sover ek hier is, alhoewel ek ook baie keer mismoedig word, en die verkeerde sal nie. Partyke wil ek ook wegloop, want terwyl ek hier is en God my geroep het, hierdie gemeente nooit sal te maak. Want ons, elkeen is geroep in die koninkryk van God. Mag ons vashou aan die waarheid wat God vir ons gestuur het. En dan kom 'n tyd, en is baie naby, as jy sien wat alles aangaan, dat Jesus gaan klop aan die deur, en sê, hier is ek. In levende lywe. Ek bedoel nou nie so levende lywe. Het ons om gaan sien op die wolke. En as jy nie gereed is nie, jy kan nie vir hom sê, maar jy, ek het in die kerk behoort waar jy lekker en super slide het in die doopbad. Gaan nie vir hom saak maak. Jy gaan nie vir hom sê, ja, maar jy, ek het belei. Gaan nie saak maak. Of jy vraag, ken jy my? Behoort jy aan my? Heere, baie dankie. Dat jy soveel jare terug nog deur Paulus met ons kan praat. Dat in ons waarsku gereed te wees vir Jesus se koms. Ja, Heere, dat dit selfs dit wat jy daar gestel het, die kerk, in soveel geval is, maar dat die kerk nie net een gebouw is nie, maar dat dit ons elkeen is, want Jesus Christus woon binnen in ons. En ek wil bid jy, dat jy ons sal help om paraat te wees, so dat ons nie omkant sal gevang sal word, maar dat ons getrou sal wees, aan Godse woord, aan Godse manier, waar ons nou nagmaal gaan gebruik, Heere, dat nagmaal nie net nog een ding is nie, maar Heere, dat het werkelijk waar die roepe is om te sê, jy is deel van my lichaam, dat ek het vir jou gesterf. Jy het die keuse om deel te word wees of nie. Maar Heere, het ons genooi, het ons deel gemaak van Godse koninkryk. Ons wil vir jy baie dankie sê daarvoor. Jesus naam.